Kia is 'n ou hand in die media-industrie met 'n nuwe stem. Radio Tygerberg luisteraars kan soggens haar teenwoordigheid geniet en natuurliefhebbers kan haar passie deel op 50/50. Kia, baie welkom, so lekker om met jou te kan gesels. Dankie Rochelle, dit is vir my so voorreg om hier te wees vanoggend. Nou, ten spyte van al die uitdagings wat 2020 vir ons almal so ver gebring het, is jy een van daai min mense wat 'n goeie 2020 beleef. Hoe het dit gebeur? Weet jy, Rochelle, nee, dis vir my regtig interessant, want die dag toe ek die oproep kry vir my te sê ek het nou die werk by Radio Tygerberg gekry om te sê ek gaan nou eintlik die ontbytprogram aanbied. Dis nou tussen 6 tot 9 uur in die oggend weksdae. Was ek so sin wat? Ek was so geskok en ek sê whoopee en ek was so dankbaar toe ek nou daai oproep gekry het en letterlik 2 ure daarna toe kry ek nog 'n oproep en toe was dit 50/50 wat vir my gesê het ek het die werk ook vir hulle. Ek het albei werk gekry op dieselfde dag. Ek kan dit nie glo nie. Weet jy wat dit voel vir my eintlik, soos hulle sê, surreal? Dit voel amper soos 'n droom wat ek elke dag beleef. So dis vir my eintlik baie baie cool. Jy het tog altyd 'n groot liefde en passie vir diere gehad. En die amptelike ambassadeur vir die Wêreld Natuurlewe Fonds en ook een van die mense wat gehelp het om Tafelberg gelys te kry. Waar kom hierdie passie vandaan? Ja, Rochelle, toe ek nou nog op my skool daar was, het ek vir myself gesê, ek gaan nou 'n marine biologist wees. Ek gaan na die diere kyk, ek gaan die lewe red, want die lewe red die wêreld red. Want ek het gevoel mense het dit nou eintlik nodig en ons moet kyk na ons diere om eintlik te sien hoe die omgewing werk en hoe ons balans moet vind in ons lewens in van kleins af al, nee. En toe ek groot word, het die lewe maar nou 'n bietjie, jy weet, uitgedraai aan die ander kant, want dan besef mens moet nou eintlik nou deur elke dag kom en jy moet nou werk en jy moet nou geld verdien en my ma het eintlik vir my gesê, "No my darling, you can't be a marine biologist, there's no money in it." So ek het nou, ek was 'n bietjie ontsteld, ek moet sê, maar toe het ek my nou besluit, okay, gaan nou vir mamma luister en toe gaan studeer ek nou by die Universiteit van die Wes-Kaap en ek het 'n BCom in HR gaan leer. Maar die snaakse ding is dat my passie vir praat, die kommunikasie en nou my passie ook vir die natuur het albei saamgekom. So wat behels jou nuwe titel as omgewingsaanbieder? Okay, so die titel, ek is eintlik die anchor presenter en dan gaan ek ook nou in die veld ook werk, so field presenting, so dit gaan 'n tamelike story wees, want ek gaan nou nie net in die studio in wees nie, ek gaan eintlik daar in die omgewing wees, in die natuur, en dan gaan ek daar ook my werkies doen, so dit is my baie, baie lekker om albei kante dit te doen. Maar ek dink vir my persoonlik, nee, Rochelle, is so belangrik dat ek nou hierdie platform gebruik om net my passie vir die natuur uit te lewe. So dis eintlik baie cool dat ek nou hierdie platform het, maar ek dink 'n mens moet nooit vergeet hoe belangrik dit is dat jy het eintlik 'n verantwoordelikheid aan ander mense en jy het 'n verantwoordelikheid met die wat jy doen. Ek dink is dieselfde met jou. Jy weet elke oggend saai jy uit met mense en you like touch their lives. So wat is dit wat jy eintlik vir hulle probeer leer? Jy weet what is the point of it all en wat gee jy tog terug vir hulle? En vir my is dit net met die natuur en dit wat ek nou doen by 50/50 gaan so cool wees, want ek kan letterlik vir julle almal wys en vir die kykers wys, luister hierso, daar is hoop. En as ons almal saam werk en ons is soos in this together, dan kan ons dit doen. Kia, jy's 'n absolute vars bries en ek weet jy gaan sommer baie mense se lewens verander en hulle sien hoe hulle gaan kyk na diere. Rochelle, baie baie dankie. Dit is vir my regtig so voorreg om hier te wees saam met jou. Jy is amazing en dit is vir my baie lekker om hier saam met julle te kuier en net vir julle te gesels met julle oor wat ek nou doen op hierdie oomblik. Baie dankie.